Baie welkom bij ons online dienst en dank je dat jullie inskakel. Net zo vanaf een afkondiging of twee. Nou ja, ergens moet ons naar die slinger begin draaien. Nee. So op die 4 oktober beginnen ons weer met diensten in die fysische kerkgebouw. Ongelukkig is het nog net met 50 mensen. So ons sal ons normale eredienstye van 8 uur en 10 uur sal ons hee. Dit geeft voor ons een beetje tijd tussendeur om net die kerkgebouw skoon te maak en soos hulle sê, te sanitize, om nou maar die goeie Afrikaans te reinig, die goeie Afrikaans te gebruik. So, maar vanaf die 4 skop ons af, ons sal soos vir die tijd nader kom, sal ons vir julle net een beetje die detail deurgee. Dan, van die 16 September af op die woensdag aande, gaan ons om met Jan van Reenen van City Hope Church daar in Kimberley, doen ons die cursus How to Create Wealth. Ik denk dat daar nou één ding is wat voor ons in die tijd uitgelegd is, hoe makkelijk een financiële crisis kan heen. Maar die Heere wil voor ons voorzien, maar dan moet ons sy Bijbelse richtlijn volg. So ons gaan samen met Jan op een woensdag aand gaan ons die cursus doen. Hij heeft een boek geschreven, How to Create Wealth. En die boek kan je bestellen bij Tarsha, dat kost R200 en dan zal ons het van hom af laat kry. En dan wil ik vir jou vragen. As jy nie verlede week se preek geluister het oor die kersgeskenke van God, en dan wil ek vir jou vraag, dan denk ek, moet jy nou net eerst teruggaan en verlede week se preek eerst te gaan luister, want vandag sin bou op hom, en dan kan jy een bietjie verder luister. Kom ons raak stil, en kom ons raak rustig, en kom ons rug, ons hart en ons gedagtes op die Here, en kom ons loof en prijs ons saam. Got to be more than going back and forth, from doing right to doing wrong, 'cause we were taught that soon we are. Come on, get a line right behind me, you along with everybody, thinking this world than what you do. And like a hero who takes the stage, ran with on the edge of a seat, saying it's too late. Let me introduce you to amazing grace. No matter the bumps, no matter the bruises, no matter the scars, still the truth is the cross has made, the cross has made you flawless. No matter the hurt, oh how deep the wound is, no matter the still the truth is the cross has made, the cross has made you flawless. Could it possibly be, we simply can't believe, that this unconditional kind of love be enough to take a filthy wretch like this, wrap him up in righteousness. That's exactly what he did. No matter the bumps, no matter the bruises, no matter the scars, still the truth is the cross has made, the cross has made you flawless. No matter the hurt, oh how deep the wound is, no matter the pain, still the truth is the cross has made, the cross has made. Still the truth is the cross has made, the cross has made you flawless. No matter the hurt, oh how deep the wound is, no matter the pain, still the truth is the cross has made, the cross has made.
resist, no matter the scars. Still the truth is the cross has made, the cross has made you flawless. Kom ons bid net saam voor ons afskop met die preek. Vader, baie dankie vir u woord. En dankie dat u woord levend is. Dankie dat u woord nooit leeg na u toe terugkeer nie. Dankie dat u wakker is oor u woord. En ek bid, Here, dat u woord soos 'n hamer sal wees wat skanse sal afbreek. Ek bid dat het soos 'n vuur sal wees wat ons suiwer, Here, sal wegbrand. Ek bid dat u woord ons diep hier in ons harte sal tref. Ek bid dat u woord soos 'n tweesnydende swaard sal wees, Vader. En ek bid dat u ons verstande sal open vir die woord, sodat ons Jesus kan sien en kan hoor en beleef en ervaar. Ons bid dit, ons vra dit in Jesus naam. Amen. Nou, ons is bezig om te gesels oor die kersgeskenke van God, en dis ons tweede boodskap. En as jy nie verlede week se boodskap gehoor het nie, nee, ek het nie my datums verkeerd nie, nee, my kop is nie bezig om te raas nie, maar die Here het net 'n paar ongelooflike goeders oor Jesus, oor sy bloed, oor die kruis, baie bekende begrippe, ons het allemaal hierdie begrippe al gehoor, maar die Here het 'n klomp amazing goed vir my oopgebreek. En toe ek dink aan 'n beeld of 'n metafoor om dit aan te koppel, toe kon ek nie anders as om te dink aan Kersfees nie. Nou, as julle kyk na hierdie prentjie wat julle sien, daar's 'n lekker groot kersboom, hier aan die agterkant van my is daar 'n vuurhaard of 'n kaggel, en ek het gesoek vir 'n prentjie wat amper presies gelyk het soos wat ons sitkamer as kind gelyk het. Nou, as jy na hierdie prentjie kyk, ons het 'n massiewe kaggel. Trouwens, ons huis het twee kaggels gehad, een in die TV-kamer en een in die sitkamer, maar 'n massiewe kaggel in die sitkamer gehad, groot kersfeesboom, en dan onder daai kersfeesboom was daar altyd 'n magdom geskenke. Party jare was daar soveel geskenke gepak onder daai kersboom dat ons kon omtrent nie eens ordentlik loop in daai sitkamer nie. Die enigste ding wat nou nie waar is van die prentjie nie, is natuurlik in Desember brand ons nie kaggelvuure nie. Maar as ek dink aan die lekkerste maand van die jaar, vir my was dit Desember, want die skool het gesluit, jy is klaar met skool, jy gaan op vakansie, ons het normaalweg see toe gegaan. En dan as ek dink aan die lekkerste dag en 'n half in die jaar, dan was dit loshande, ou Kersaand en Kersfees gewees. En soos wat ek laasweek vir julle vertel het, my male het die hoender geruk. Op Kersfees het hulle vir ons tot in die afgrond in toe bederf. En ons was 3 kinders gewees en hulle het vir ons elkeen maklik tussen 10 en 15 geskenke het hulle vir ons gekoop. En ou Kersaand, ons moes wag totdat dit lekker donker is en dan het ons begin om die geskenke oop te maak. En dan het my pa vir ons geskenke gegee en dan ons het vir ons ouers geskenke gegee en dan het ons natuurlik vir mekaar ook geskenke gegee. Maar ons moes die geskenke vat en so skit en eers 'n bietjie raai wat daarin is en dit het gewoonlik 'n paar ure gevat. Maar dit was 'n ongelooflike lekker bederf en 'n lekker tyd van die jaar gewees. En dit laat my so dink aan die goeie nuus, die evangelie, the gospel, die goeie nuus van Jesus Christus. En die goeie nuus van Jesus Christus is vir my soos Kerstyd. Daar is 'n klomp geskenke onder daai boom en 'n klomp dinge wat vir jou gegee word waaroor jy opgewonde is. Nou wanneer ons vir mense vra wat is die goeie nuus van Jesus, dan dink mense gewoonlik, well, Jesus het in my plek aan die kruis vir my sondes gesterf. Maar dit is soos om een kersgeskenkie onder daai boom uit te haal. Daar is 'n magdom ander. En daaroor gaan ons 'n bietjie gesels in hierdie reeksie. Die goeie nuus van Jesus, daar's nog meer, daar's soveel meer vir jou en vir my. Maar voor ons praat oor die volgende geskenk wat ons onder daai boom gaan uithaal, kom ons, kan julle onthou, ons het verlaasweek het ons 'n bietjie gepraat oor Jesus kom en hy gee vir die Vader, gee hy 'n geskenk. So, dis nie net die Vader wat vir ons gee nie, maar ons as kinders, ons gee ook vir die... So, Jesus kom en Jesus gee vir die Vader 'n geskenk. Kan jy al onthou wat dit was? Nou, kom ons praat net so 'n bietjie daaroor. Nou, ons gesels 'n bietjie aan die hand van The Normal Christian Life, 'n boek wat Watchman Nee geskryf het, en sommer net 'n ding wat vir my net weer 'n klomp perspektiewe oopgebreek het. Nou, hoorie, as jy nou hierdie preek luister en jy dink, weet jy wat, ek ken hierdie begrippe, ek het hulle al gehoor oor die, ja, ek ook. En ek sal jare 'n predikant.
Maar toen ik hierdie goeders weer lees en net een ander perspektief te opkry, het daar een ander wereld vir my oopgegaan in termen van mijn verhouding met die Here. En ek wil vir julle sê, my verhouding met die Here sal nooit weer dieselfde wees nie. En ek is seker as jy mooi luister, so moet nie uitklats nie, as jy mooi luister, dan gaan jy dieselfde ervaring hê. So, what's our first act of faith? Wat is die eerste ding wat ek moet glo en wat ek moet glo? Die eerste ding is ek moet glo dat Jesus Christus in my plek vir my gesterf het, soos wat Romeine 5 vers 8 gesê het. Maar in die proces kom Jesus en hy gee vir die Vader, gee hy 'n geskenk. En wat is hierdie geskenk? En hierdie geskenk is die bloed van Jesus Christus. Nou, die bloed van Jesus Christus is eerstens een geskenk vir God. Dit is om God tevrede te stel. Dit is om in die regte, to come into the right standing with God. En dan het die bloed, ek en jy het een voordeel daaruit. Dis soos wanneer jou pa en jou ma, wanneer hulle een nieuwe motor koop. Die motor is vir hulle, maar jy het die voordeel daar, en jy kan lekker in die motor ry, en jy word rondgery in die motor, en jy word afgelaai in die motor. So die bloed was in die eerste plek vir die Vader, was in die eerste plek om die Vader tevrede te stel. Onthou, Hebreërs 9:22 sê, without the shedding of blood, there is no remission of sins. So, die bloed was een geskenk vir die Vader, het die Vader tevrede gestel, maar ek en jy het die voordeel daaruit. Dit was ons sondes weg, nee? En dan, baie keer, ek het in hierdie week, bel iemand my, ek en nou Fransja was so rukkie terug, het ons hulle trouwe gedoen, en die vroukie bel vir my, en sy sê vir my, hoorie, ek voel skuldig, my gewete vreet my op, ek en my man het vir jare saamgebly, ek dink nie my saak met die Here is reg nie, en sy kom sien my toe, en ons het een lekker gesprek met haar oor haar verhouding met die Here, maar toe kon ek vir haar sê, hoorie, goeie nuus, Jesus het vir jou gesterf, sy bloed het vir jou gevloei, dit het jou sondes weggewas, maar weet jy wat, dit was jou gewete skoon, dit stel God tevrede, en het maak Satan sy mond stil, en in die proces, dis regsterm, I'm justified, ek is geregverdig voor God, ek staan in die regte verhouding met God, ek het vrede met God, ek is versoen met God, en ek hoef nie bang te wees vir die regter, sy uitspraak oor my lewe nie. So die eerste stukkie goeie nuus, die eerste geskenk wat ons oopgemaak het, is dat die basis van my toenadering tot God, die basis waarop ek na God nader, is en bly altyd die bloed. Of ek nou goed gedoen het en of ek nou sleg gedoen het. Want baie van ons, as ek goeie werke gedoen het en ek het my Bybel gelees en ek bid en ek gaan kerk toe en ek vloek en ek drink nie, dan denk ek, dis ok, nou kan ek maar met die Here praat. Maar hoor jy, as ek droog gemaak het, dan is ons bang vir die Here, dan is ons, soos Adam en Eva, dan kryp ons weg vir die Here. Maar die Bybel sê vir ons, of ek nou goed gedoen het, of ek nou sleg gedoen het, die basis van my toenadering tot God, is nie my goeie werke nie, maar die lewe van Jesus Christus. Nou, die volgende geskenk wat ek onder die boom wil uithaal, en dis een wonderlike geskenk, en die geskenk is dat God kom en hy vat jou lisensie om te sondig, hy vat jou vermoë om te sondig, vat hy weg. Nou, ek weet nie wie van julle het al die James Bond movies gekyk, he is 007, he's got a license to kill. Nou, baie van ons dink, I'm 006, I've got a license to sin. Maar die Bybel kom sê vir ons, een van die dinge wat Jesus vir ons gedoen het is dat hy het ons lisensie, ons vermoë om te kan sondig, het hy weggevat. Hoor jy, as ek op die paaie wil ry, dan het ek 'n lisensie nodig, nee, om dit te kan doen. Maar Jesus kom en hy vat ons lisensie, hy vat ons vermoë om te kan sondig, kom vat hy weg. Romeine 7:21 sê hy, so vind ek dan hierdie wet in my. Ek wil die goeie doen, maar al wat ek doen is die slegte. Diep in my wese vind ek vreugde in die wet van God, maar ek vind in my doen en late vind ek 'n ander wet, wat stryd voer teen die wet van my gees. En dit maak my 'n gevangene van die wet van die sonde wat in my doen en late aan die werk is. En dan sê hy, maar wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? Hoor jy, nou lees ek en jy, lees ons hierdie gedeelte. Ons lees nou net hierdie stukkie in die Bybel. Paulus sê, die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie. Die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. En nou lees ons hierdie stukkie, nou dink ons, maar hoor jy, ek sien my kanon in. As Paulus, wat 3/4 van die Nuwe Testament geskryf het, as hy dan sukkel, hoeveel te meer gaan ek dan nie sukkel nie? En as hy sonde nie kan oorwin nie, hoeveel te meer gaan ek sonde nie kan oorwin nie? En as sonde besig is om hom te poetjie,
hoeveel te meer gaan het niet voor jou en voor mij, poeikie? David sê, hoor jy, ons probleem is niet net die feit dat ons sondig en sondige daar het. David sê, hoor jy, I was born a sinner. Yes, from the moment my mother conceived me. Ek was al skuldig toe ek gebore is, met sonde belaai, toe my moeder swanger geword het. Ek sit met de sondige natuur. Maar nou kom die Here en nou kom gee hy vir ons ongelooflike goeie nuus. En hy kon sê vir ons, hoorie, ek het aan jou een nieuwe natuur gegee. Jy is gebore uit een nieuwe mens uit. Ach, en nou, ach, nou as jy nou hierdie goeders so sit en luister, dan klink het alles na Christianies, nee. Kan ek gou veel vraag? Kom ons vat nou sommer net om jou meer te verloor. Sommer net een algemene voorbeeld. Wie van julle het al bykie gevas en gebid, zodat je je meer kan verloren. Wie van jullie het al gebid en by die Here gepleit en vir die Here gesê, Here, man, as ek maar net 'n bietjie partykeer net 'n bietjie kan kwaad word en as ek 'n paar ouens net 'n bietjie op hulle plek kan sit en as ek sommer net 'n bietjie op 'n paar ouens kan vloek en skel en skree, nee, dan sal dinge 'n bietjie beter gaan. Dan sal ek beter diens daar by die bank kry. Hoor, het een van jullie al ooit gevas en gebid dat jy jou meer kan verloren? Nee, nee, my maat. As ek hier regte knoppies, selfs by die rustigste ou van, by rustigste een van julle druk, nee, dan gaan jy kan ontplof. François wat vandag die kamera opneem, hy is een rustige ou, nee. Maar hoorie, maar as ek die regte knoppiekies druk by hom, dan gaan hy ook sy meer kan voel, dan gaan hy ook aan kwaad raak. Hoekom? Ons is uit Adam uitgebore. Ek hoef niks te doen nie, ek hoef nie te probeer nie, ek hoef nie te vas en te bid nie, ek kan maar net vanself, ek kan dit doen. Maar nou kom sê die Here, jy is uit iemand anders uitgebore. Nou, hierdie beeld het ons al gebruik, maar kom ons onderstreep om net gou weer. Die dag toe jy gebore is, of net voor jy gebore is, het jy daar in jou ouers se ore gefluister en gesê, hey, ek wil nou bietjie aarde toe kom, ek wil nou so bietjie hier wees, hoor, doen bietjie die ding en dan, hoeveel aandeel het jy in jou fysische geboorte gehad? Nou, ek en jy weet wat die antwoord is. Die antwoord is zero. Ek en jy het zero aandeel gehad in ons fysische geboorte. En nou kom sê die Bybel, net so het ek zero aandeel in my geestelike geboorte. Johannes 3 sê vir ons, ek moet net opkyk na die kruis, na Jesus, en ek moet glo. En dan as ek glo, dan vind daar 'n wedergeboorte plaas. God wek my gees op, my gees word lewend, nie 100% die regte terme nie, maar hy skenk geboorte aan my. Nou, ek was eers uit Adam uit, so ek het in die sondige natuur, ek hoef nie te probeer om kwaad te word of my meer te verloor nie, dit gebeur sommer net vanself. Maar nou is ek uit Jesus uitgebore, ek het 'n ander natuur. So, waar die verkeerde vir my spontaan gekom het, kom die regte nou vir my spontaan. 1 Korintiërs 1:13-30, die Engels sê, but by his doing, you are in Christ. You are born out of Christ. You have been born through Christ. So, ek het 'n nuwe natuur. Ek het nou 'n goddelike natuur. I'm a royal priesthood, who became to us wisdom from God, righteousness and sanctification and redemption. Nou Romeine 7:24 kom sê Paulus, hy sê, hoor jy, ek die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie, die slegte wat ek nie wil doen nie, dit, en nou kom die Here en hy gee vir ons 'n geskenk, hy vat daai lisensie, hy vat daai vermoë om die hele tyd net te kan sondig, vat hy dit weg. Hy sê, wie sal ek, elendige mens, wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? En dan sê hy, aan God die dank, hy doen dit deur Jesus Christus. Nou hoor jy, as jy eindig by die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie, die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek, en as jy daar eindig, dan het jy 'n lisensie om te sondig. Maar Paulus kom sê, hoor jy, lees net bietjie verder. Hy sê, hy doen dit deur Jesus Christus, jy is in en deur hom gebore. Nou, ek wil sommer nou net, ons het die beeld gebruik, so 1 of 2 terug, maar miskien het jy nie mooi geluister nie, so ek wil dit net vinnig herhaal. As ek nou hierdie papier vat, en hierdie papier simboliseer jy, en hier het ek my Bybel, en die Bybel simboliseer Jesus, en as ek hierdie papier vat wat jy is, en die Bybel sê vir ons,
ek is in Jesus. Jesus is in my, ek is in Jesus. En as ek hierdie papier binnen in die Bijbel sit, en ek maak hom toe, waar is die Bijbel nou? Of waar is die papier nou? Hy is binnen in die Bijbel. As ek hierdie Bijbel vat, en ek ry nou met hom Kaap toe, en ek, waar gaan die Bijbel wees? Die Bijbel gaan in die Kaap wees. Waar is die papier? Waar die Bijbel is? Hy is in die Kaap. As ek hierdie Bijbel vat, en ek gooi hom in die water, waar is die papier? Hy is in die water. Met ander, jy kry dit. Met ander woorde, dit wat met Jesus gebeur het, is wat met jou gebeur het. En waar Jesus is, is waar jij is. En ek en jy het nodig om dit te glo, om dit te verstaan. Nou, as jy hierdie eerste gedeelte, wat ons oor gepraat het, dat Jesus het in my plek gesterf, Jesus het vir my sy bloed gegee, en ek het vrede met God, en ek is geregverdig, en ek staan in die regte verhouding met God, en I'm reconciled. As jy net daai deel glo, dan glo jy 'n baie klein deel van die evangelie. Ons het nodig om die res ook te glo. Die een ding wat ons Kersfees nie gedoen het nie was, ons het so 'n paar geskenkies oopgemaak en dan los ons die res van die geskenke daar onder die boom. Nee my maat, ons het al die geskenke oopgemaak. Ons het aangehou totdat ons alles uitgehaal het. Die volgende deel wat jy moet glo is dat jy 'n nuwe mens is en jy is in Christus. En wat met Jesus gebeur het, het met jou gebeur. En Jesus het oorwin. En Jesus kan nee sê, en deur Jesus kan jy verander, en daarom is dit ook waar van jou. Nou, hoor jy, ek wil nou vir julle sê, ek wil nou vir jou waarsku, as jy die hele week nie Bybel gelees het nie, gaat ek nou vir jou doodgooi met die Bybel. Ek gaat nou die een tekst, na die ander gaat ek aanhaal. So, moet nie skuldig voel oor jy die hele week nie Bybel gelees het nie, ek gaan nou sommer in hierdie een preek gaan ons opmaak vir die hele week sy nie Bybel lees. Is julle reg? Ek gaan nou vir julle begin gooi. Right, hier gaat ons. Romeine 5. Verder nog dit. Deur een mens het die sonde in die wêreld gekom. En deur die sonde, die dood. En so het die dood tot al die mense deurgedring, omdat almal gesondig het. Die sonde was in die wêreld nog voordat die wet van Moses gegee is, maar die sonde word nie toegereken as daar nie 'n wet is nie. Nietemin het die dood heerskappy gevoer van Adam af tot by Moses en ook oor mense wat nie gesondig het nie, op dieselfde manier as die waarop Adam oortree het. Daar is 'n ooreenkoms tussen Adam en hom wat sou kom. Okay, as ons nou net hierdie gedeelte lees, wat Paulus eintlik maar net hier sê, is hy sê, hoorie, jy is in Adam, jy is uit Adam uitgebore, jy hoef nie te probeer nie, jy hoef nie effort in te sit nie, dit kom vanself, jy het 'n sondige natuur geërf, jy kan droog maak en jy kan aanjag, maar nou sê hy, net soos wat ons uit Adam uitgekom het en kon sondig, nou kom ons uit Jesus uit, en daarom kan ons oorwin. Maar met die genadegawe is dit anders as met die oortreding. Deur die oortreding van een mens het baie gesterf, maar die genade van God en die gawe wat deur die genade van die een mens, Jesus Christus gekom het, is veel oorvloediger aan baie geskenk. En met die gawe van God is het anders as met die sonde van een mens. Op die oortreding van een mens het oordeel gevolg, en dit het tot veroordeling gelei. Maar op baie oortredings het die genade gawe gevolg, en dit het tot vryspraak gelei. Nou wil julle mooi luister. Deur die oortreding van een mens het die dood begin. So ek en jy kry ons aard, ons is gebore uit Adam uit. Hy oortree, ons kry dood, ons kry natuurlik die vermoë om te sondig. Ons word veroordeel, daar kom skeiding en afstand tussen ons en God. Maar nou sê hy, deur die oortreding van die een mens het die dood begin die heerskappy voer. Deur hierdie een mens, maar deur een Jesus Christus is veel meer bereik. Die wat die oorvloed van genade en vryspraak as gawe ontvang het, sal lewe en heerskappy voer. Soos een oortreding gelei tot veroordeling vir alle mense, so het een daad van gehoorsaamheid ook gelei tot vryspraak en vir lewe van almal. Soos baie deur die ongehoorsaamheid van een mens sondaars geword het, so sal baie ook deur die gehoorsaamheid van een mens vrygespreek word. Die wet het gekom om die oortredinge nog meer te maak. En hoe meer die sonde geword het, hoe oorvloediger het die genade geword. Die doel was, dat soos die sonde deur die dood heerskappy gevoer het, die genade deur die vryspraak ook heerskappy kan voer, en tot ewige lewe kan lei in Christus Jesus ons Here.
So, eintlik wat Paulus hier kom sê is, een mens het gesondig, het leidt tot dood en tot de sondige natuur. Nou sê hy, Jesus het oorwin, hy was gehoorzaam, en omdat ons nou uit hom gebore uit is, het ons nou sy natuur, en omdat hy kan oorwin, het ons oorwin, en omdat hy kon neersê, het, kan ons neersê. So ons kan triomfeer, ons is in Christus, ons is nie meer in Adam nie. Nou, die basis van my toenadering tot God is en bly dit wat Jesus gedoen het. As ek na myself kyk, dan is ek in die moeilikheid. As ek na myself kyk, dan is ek godsdienstig. Nou, ek gaan sommer net gou so vinnige videoklipje speel oor do versus done. Religion, we do. Done is what Christianity is. So kom ons kyk net gou 'n bietjie daarna. One illustration that I'll also use, and this is if I only have a very short amount of time to explain to someone what's at the heart of the gospel message. I'll often say that all the religions of the world can be spelled with just two simple letters, D-O. Most everyone recognizes that there's a gap or separation between us and God, that we fall short of God's standards. And so all the various religions of the world, their answer to this problem is, here's what you need to do. Pray more, give more, do these moral works, don't do this, do this. The problem with this, as we've already shown, is that no matter how much we try to do, we can never bridge that gap on our own. We always fall short of God's standards for us. And so Christianity is spelled just a little differently. It's spelled like this, done. What we can't do for ourselves, Christ has done for us. He lived a perfect, moral, upright life, and then paid the penalty of our sin, so that in Him, we can have the righteousness that God requires of us. It's already done for us. He's paid our debt. He's lived the life we were supposed to live. And so if we stop trusting in ourselves and the things we can do, and start living for Him, and recognize that in Him it's already done, then we will have a relationship with God. Die derde gedagte wat ek met julle wil deel is, okay, nou as ons nou praat daaroor dat ek haal 'n geskenk daai onder daai boom uit, en ek is in Christus, wat behels dit? Julle sal onthou, ek het die verlede week het ek julle vertel, die 1 jaar, 'n Kersgeskenk, ek gaan ons het na verlede Sondag se preek, my ma was toevallig daar by ons, en ons het sommer daaroor gepraat, die 1 jaar het ek 'n Skyelectric persent gekry. Nou as jy vandag in die winkels ingaan en jy kyk na die Skyelectrics, dan is hulle vrek duur, maar dan kry jy sommer net so 6 of 8 bane. My maat, ek het een gekry met 'n massa klomp bane. En dan het ek daai Skyelectric gevat, nee, en ek het vir hom gebou oor my hele kamer deur. Onder deur my bed, bo oor stoele. My ma vertel vir my en ek het dit so half vergeet, jy weet, ek het hom gebou en dan lê daai ding vir weke daar in my kamer en dan speel ek met hom. Maar dit was so 'n groot ding dat ek moes naderhand mooi trap in my kamer, jy weet, sodat ek op verskillende plekke kon uitkom. So toe ek daai boks oopmaak, haal ek het 4 karretjies gehad, hulle het sulke ligte gehad, ons het in die donker met die goed gery en gespeel. En ek het baie bane en bruggies en goeders gehad wat ek kon gebou het. Nou wanneer 'n ou praat oor in Christus, ek gaan nou vir julle net so versie vir versie uitpak wat dit alles behels en wat dit beteken. Galasiërs 3:26 sê, deur hierdie geloof in Christus Jesus is julle nou kinders van God. So jy kan nou weet, as jy jou hart en jou lewe vir Jesus gegee het, is jy in Christus, jy is sy kind. Hoorie, dis iets om oor opgewonde te wees, daar's vrede tussen jou en God. As ek nou sê, hoorie, jy is Bill Gates se kind, jy kan nou nogal opgewonde wees daaroor. Daar's 'n paar randjies om te erf, nee, ja, ek weet hy het sy kinders nou, sies tog, hy het hulle beperk tot net $10 miljoen wat hulle kan erf. Sjoe. Maar daar's 'n lot wat jy kan kry as jy God se kind is. Ek is God se kind as ek in Christus is. Efesiërs 2:13 sê, "But now in Christ Jesus, you who were formerly far off, have been brought near by the blood of Christ." Jy staan dalk hier en luister en dan dink jy, Jesus, hoor jy, ek bid oor my goed en ek voel ver van die Here af en ek voel asof die Here my vergeet het en allerlei krisisse. Hoor jy, jy's in Jesus. Jy is naby aan God. Hy is naby aan jou. En as hy naby is, hoor hy. En as hy naby is, hoor hy nie net nie. Hy help en hy voorsien.
2 Corinthians 5:17 says, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creature. The old things passed away, behold, the things are new. Ek is 'n nuwe mens. Daai ou mens is dood. Ek het 'n nuwe natuur, 'n nuwe geaardheid wat kan gehoorsaam, wat hierdie dinge kan doen. Romeine 6 sê, for the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus. En ek het die laaste 2 weke was al so 3 mense wat ek na die Here toe gelei het, wat geweldige demoniese belewenisse gehad het. Een het was in 'n vreeslike lewensgevaarlike operasie gehad. Hy het 'n verskriklike demoniese ervaring daar in die hospitaal gehad. En toe hy daar uitkom sê en ek bel hy net, hy sê hoorie, ek moet regmaak. Ek moet regmaak my verhouding met die Here. En hy gee sy hart en sy lewe vir Jesus Christus. Hy kyk op, hy glo. En jy kry lewe hier en nou, maar jy kry ook die ewige lewe. Wie die Seun het, sal lewe. Wie die Seun nie het nie, sal nie lewe nie. En Korintiërs 15:22 sê, net soos almal deur hulle verbondenheid met Adam sterf, so sal almal in Christus lewend gemaak word, nou, maar ook vir 'n ewigheid. Romeine 6:11 sê, even so consider yourself, reckon yourselves to be dead to sin, but alive to God in Christ Jesus. Onthou nou wat met Jesus gebeur het, het met my gebeur. Hy het aan die kruis gesterf, so ek is in Jesus, so my ou mens het in die kruis, saam met op die kruis in Jesus, saam met hom gesterf. I'm alive to God, I'm dead to sin. Duivel sal vir jou wil vertel, nee man, jy is maar 'n hormoon met 'n vel oor. Jy het bloed in jou alkoholstroom. Nee. Jesus is binne my. Ek kan oorwin. Ek kan nee sê. Ek kan verander. Galasiërs 2:16 sê, en tog weet ons dat 'n mens nie van sonde vrygespreek word deur die wet van Moses te onderhou nie, maar alleen deur in Jesus Christus te glo. Ons het tot die geloof in Christus Jesus gekom. En dit is hoe ons vrygespreek is. Deur Christus te glo en nie deur die wet te onderhou nie, want geen mens word vrygespreek op grond daarvan dat hy die wet onderhou nie. Hoorie, jy is vrygespreek. Of jy nou droog gemaak het en of jy nou na of ver van die Here afleer, die basis van my toenadering tot God is Jesus en die bloed van Jesus Christus. Ek is vrygespreek. Ek kan enige tyd met vrymoedigheid na hom toe gaan. Romeine 3:24 sê, being justified as a gift by his grace through the redemption which is in Christ Jesus. Is 'n regstaan. Jy's vrygespreek. Die regter kom en hy sien al die getuienis en daar's eintlik net een uitspraak, maar iemand staan op en hy sê, hoorie, dis betaal. Jy's vrygespreek. Jy kan weggaan. 2 Korintiërs 5:19. Die boodskap van versoening bestaan daarin dat God deur Christus die wêreld met homself versoen het en die mense hulle oortredinge nie toereken nie. Die boodskap van die versoening het hy aan ons toevertrou. So ek is in Christus, is ek versoen met God. Wie van julle het al lekker beklei laat die hare waai, daar by die kantoor of daar by die huis of daar met familie, nie? En dan is daar onvrede. En mens voel sommer ver van mekaar af en dan sê iemand ekskuus of iemand sê jammer of you kiss and make up en dan is daar versoening. Ek hoef nie bang te wees vir God nie. Ek is met God versoen. Efesiërs 1:3 sê, aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy het ons in Christus. Oh, ek love hierdie vers. Ek gaan hom net gou weer lees vir die begin af. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. Hoorie, elke liewe ding wat jy nodig het, elke gawe van die Gees, elke geskenk van die Gees, elke vrug van die Gees, you've got it. Jy het dit in Jesus, het jy dit reeds ontvang. Ek moet dit net vat, ek moet dit net glo. Efesiërs 2:6. And raised us up with him and seated us with him in the heavenly places in Christ Jesus. Kan ek net gou vir jou vra, waar is Jesus nou? Hy's in die hemel. En waar sit hy? Hy sit op die troon. En wat doen hy op die troon? Hy tree vir ons in, maar hy heers. And I am seated in Christ in heavenly places. Hoorie, jy kan heers oor die sonde, oor die bose, oor die slegte omstandighede, want Jesus is in jou en jy is in Jesus. Romeine 8 sê,
Hiervan is ek oortuig. Geen dood of lewe of engele of magte of teenswoordig of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepting kan ons skei van die liefde wat daar is in Christus Jesus ons Here. Glo jy? Besef jy? God het jou lief. In Jesus kan niks jou skei van Godse liefde. Niks. Filippense sê, en die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus. Oor die partykeer is daar konflik in die huis, partykeer voel jy sommer net nie lekker hier in jou gemoed nie. Ek het toegang tot al die vrede. Nou jylle, so klompie jare terug, was daar so advertentie van een faxmachine, en dan kom jy ou en dan sê hy, see, press, button, en dan werk die faxmachine. Maar die, ons moet nie die knoppie druk, die kracht aansit, sodat die vrede, Bill Johnson sê, peace is the normal status quo of heaven. It therefore ought to be the normal status quo of my heart. Galasiërs, gooi ek julle bietjie dood met die Bijbel. Dis nog so 'n paar verse. Galasiërs 3:14. In order that in Christ Jesus the blessing of Abraham might come to the Gentiles. Hoorie, wie van julle sal graag die seën en die beloftes wat Abraham gehad het? Wie van julle sal dit graag wil hê? Die Bijbel sê, in Jesus is die beloftes wat na Abraham toe gekom het, is dit myne. Okay, alright. Ek maak klaar. Maar ek gaan julle gooi met net nog so 3-4 versies. Net van ingeval julle nie genoeg Bybelverse gehoor het vandag nie. Romeine 8 vers 1 sê, daar is nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Ek is onder die bloed, ek kan enige tyd na God toe gaan. Daar is geen veroordeling nie. En ek het al hierdie dinge wat in Christus my geskenk is en vat het op, pak hy skyelektriek stel uit, geniet om, gebruik om. Ok, ek het nou so 3 to-do goedjies. Nommer 1, wees dankbaar. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Hoor jy, so volgende keer as jy jou oog toemaak, hoef jy nie te bid en te vraag, Here maar verander my en Here help my om te oorwin en Here skies oor al hierdie goeders. Jy kan nie na God toe gaan en jy kan sê, dankie Here. Dankie dat ek die kind is. Dankie dat die prijs betaal is. Dankie dat daar vrede is. Dankie dat u nie vir my kwaad is nie. Dankie dat ek toegang het tot al die geskenke wat ek nodig het. Dankie dat u by my is. Dankie dat ek naby aan u is. Dankie dat u in my is. U is Immanuel, God met ons. Dankie. Dankie dat ek die ewige lewe het. So wees dankbaar. Tweede gedagte. Vergewe 'n bietjie ander. Ek weet, soos wat jy nou daar luister, kan jy nou dink aan 'n paar ouens vir wie jy bietjie dik is, en vir wie jy bietjie kwaad is, en jy kan al dink aan 'n paar ouens wat jou te na gekom het, deur die ore gewerk het, en die steek gelaat het. En nou sê die Here, wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar, en vergewe mekaar soos God julle in Christus vergewe het. Nou die Bybel sê, hoorie, in Christus is ek en jy, ons het vergifnis. Ons skuld is betaal, is afgeskryf. En nou sê die Bybel, vergewe mekaar. Dis wat God met jou gedoen het, en daarom, jy kan het met ander ook doen. Laat het gaan. Hoor die, bitterheid, as ek nou hier staan, Frans wat daar achter die camera staan, en ek is dik, die ding is in vorm, en ek kwaad vorm, en ek het een stuk bitter uit hier in my hart en erom. Weet jy wat het doen? Om niks. Vergiftig my siel. Maak my ongelukkig. Snij my af van Godse lig af. Dan die derde ding. Dank om vir sy voorsiening. En my God sal in elke behoefte van julle ryklik voorsien, volgens sy wonderbaarlike rykdom in Christus Jesus. So jy kan net jou oë hier toe maak, en jy kan weet, jy is in Jesus, jy is in Christus, jy is nie meer in Adam nie, en daarom sal hy ook vir jou voorsien, finansieel voorsien, in terme van dit wat jy nodig het. Kom ons bid saam. Here, as ek dink aan die goeie nuus van Jesus, dan dink ek aan my kinderdae, aan Kersfees, en net die oorvloed van geskenke, en die bederf, en sommer net soveel goeie goeders wat ek ontvang het in daai tyd, en lekker kuier, en lekker eet, en Here,
Here, dankie dat een van die fenomenale, amazing, ongelooflike geskenke wat U vir ons gegee het, is om in Christus te wees. En Here, help vir ons om dit te verstaan. En help vir ons om dit te glo. Want dit is deel van die goeie nuus. Here, ons glo Jesus het vir ons aan die kruis gesterf. Maar Here, daar is soveel meer aan die evangelie. Daar is soveel meer aan die goeie nuus van Jesus. En Here, U is nou binnen in ons en dit maak 'n hele nuwe wêreld vir ons oop. En help vir ons om dit te sien en te glo en te verstaan, want dan kan ons ook oorwinning verander. Here, ek bid vir elkeen wat siek is. Dankie dat ons in Christus toegang het tot genesing, tot herstel. En daarom spreek ek in die naam van Jesus lewe en genesing en gezondheid oor allemaal uit. En Here, dankie, daar's 'n klomp wat bekommerd is oor hulle finansies en hoe hulle die rekeninge gaan betaal. Dankie Here dat ons in Jesus toegang het tot die oorvloed van die Vader. En ek spreek en ek verklaar dat die Here vir jou gaan voorsien. Here, ek wil vra, bedek vir ons met U bloed, gee engele opdrag om 'n laar rondom ons te trek. En ek spreek die naam van Jesus oor jou uit. En ek verklaar dat jy in die naam van Jesus alles het wat jy nodig het. Ons bid dit, ons vra dit in Jesus naam. Amen. Daar is nou geleentheid om die Here te vereer deur 'n finansiële bydra en die snapper en die Zapscan kodes gaan nou op die skerm verskyn, nie die snappers kodes soos wat ek nou al 'n paar keer gesê het nie, en dan die bankrekening besonderhede. En dan wil ons vir elkeen van julle wil ons baie dankie sê. Dankie dat julle vir ons in staat stel om aan te gaan met die bediening, om op hierdie platform te kan bedien. So dankie vir elkeen van julle wat nog steeds belê in die koninkryk van God. Daar's nou geleentheid om die Here te vereer deur 'n finansiële bydrae. Goeiemôre vir ander lewens, is lekker om weer met julle vanoggend te wees. En wat 'n voorreg is dit om vanoggend saam met julle die woord van God te deel. En vanoggend is ek en Debbie en die Here het regtig ietsie op ons hart geplaas die afgelope paar dae en ons is bly om dit saam met julle vanoggend te kan deel. Daar's een of twee skrifgedeeltes wat ons graag wil deel en dan kort gedeelte net daaroor te dan praat. Die eerste gedeelte lees ek dan vir ons uit Johannes 16 vers 13. En ek lees vir julle in die Engels. However, when he, the Spirit of truth has come, he will guide you into all truth. For he will not speak on his own authority, but whatever he hears, he will speak and he will tell you things to come. Is dit nie wonderlik hierso wat die skrif vir ons sê nie, dat die Heilige Gees, hy is die een wat ons lei in alle waarheid. Maar ek wil hê ons moet vanoggend net fokus op hierdie waarheid waar hy sê dat hy sal ons lei in dit wat nog moet kom. En saam met dit dan lees ek in Jesaja vir ons, Jesaja 6 vers 8 en 9, wat die woord van God sê: Also I heard the voice of the Lord saying, Who shall I send and who will go for us? Then I said, Here I am, send me. And he said, go and tell this people. Dit is vir my so treffend, as ons na hierdie skrifgedeeltes kyk, dat ons weet dat die Gees van God ons in hierdie waarhede lei, maar dat ons ook op 'n plek moet kom in ons lewe, waar ons dit wat die Here op ons lewe roep, moet ons sê, Here, hier is ek, stuur my. En veral wanneer by die profetiese kom, moet ons op die plek kom wat ons sê, Here, ek is bruikbaar, in U hand, gebruik my. Sodat ons aan die mense om ons, in die liggaam van Christus, kan verklaar dit wat die Here oor hulle lewens spreek. Sodat ons in die volheid kan loop. So die Heilige Gees kom in 'n baie mooi manier hierso, en hy sê vir ons, het jy al daai oproep op ons lewens, het jy al ja gesê daarvoor? Jy sien, ons as kinders van God het 'n belangrike taak om te verrig. En die Here sê in sy woord, The Great Commission, dit is waartoe ons geroep is. Maar ja, ons is gelowiges almal van ons, maar ons moet op 'n plek kom waar ons die hand opsit en ons sê, Here, hier is ek, gebruik my.
En vooral wanneer ons profeties bedien en wanneer ons profeties gebruik wil word, moet ons besef dat dit wat die Here spreek oor sy mense het te doen met the Great Commission. En ons moet daarin loop. En het is voor mij verblijvend om te zien hierso, wat die skrif ook voor ons sê, wat die Here ons vraag, wie zal ik stuur? Wie gaan ik stuur naar die mensen toe? En dit is ek en jij vandaag. Het jy al die besluit gemaakt om te sê, Here, hier is ek, stuur my. Debs. Ek wil vanochtend een verklaring maak, wat ek vanochtend een prachtige skrif gekry het, wat in Amos is, Amos 9, van vers 11. Ek gaan het eerst lees en dan sal ek die verklaring maak. In Engels is het, On the day I will raise up the tabernacle of David, which has fallen down, and repair its damages. I will raise up its ruins and rebuild it as in the days of old, that they may possess the remnant of Edom, and all the Gentiles who are called by my name, says the Lord who does this thing. Behold, the days are coming, says the Lord, when the plowman shall overtake the reaper, and the treader of grapes him who sows seed. The mountains shall drip with sweet wine, and all the hills shall flow with it. En ons verklaar dit vanochtend oor elke besigheid, oor elke gesin, oor Suid-Afrika, om te sê dat hierdie verklaring, dit lê in ons monde, dit lê in ons geloof, want elke woord wat ons spreek, elke profetiese woord wat kom, is uit geloof. En die Heilige Gees se stem en die manier wat God deur ons werk, deur die Heilige Gees, is wanneer ons die woorde spreek wat God in ons harte lê. En dit is alles deur geloof. En vandag doen ons een verklaring om te sê, dit spreek ons, dat and repair its damages. God will repair its damages in South Africa. God will raise up its ruins and rebuild it as the days of old. En ek verklaar dit vanochtend dat die land behoort aan Jesus Christus, nie aan 'n politieke partij nie. En ons wat in die koninkryk van die lig beweeg en loop en glo, dit is in ons monde, dit is in ons harte gelê om te spreek wat God wil hê ons spreek. En wanneer ons sy woord spreek, is daar krag. En ons verklaar vandag elke woord wat ons hier lees, dat dit oor Suid-Afrika, oor elke gesin, oor elke besigheid, dat God will rebuild and restore as the old. In Jesus naam bid ons dit ook. Amen. Ontvang die Here se seën. Kolossense 1. As jy al die briewe van Paulus lees, dan begin hy, dan sê hy, to the saints and faithful brethren in Christ, who are at Colosse of Ephesus of Korinthe. Hy sê, hoor, jy is nie meer 'n sondaar nie, jy is 'n heilige. You're a saint in Christ. En dan sê hy, grace and peace to you from our Heavenly Father. Genade en vrede van ons Hemelse Vader af. Ontvang hierdie seën in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Mag die Here julle uit julle sokkies uitseën totdat ons mekaar binnenkort sien. En as die boodskap, as dat dalk vir jou liggie opgegaan het, as die boodskap vir jou iets beteken het, wil ons vir jou vraag deel dit. Mag die Here julle seën.